Jy weet jy's uniek. Maar het jy al aan die uniekheid en wonderlikheid van jou hande gedink? Daardie twee hande wat jy vanselfsprekend dwars deur die dag in soveel situasies gebruik. Het jy al na jou hande gekyk? Of is hulle maar daar sonder dat jy eers bewus is van hulle of hulle raak sien? Daar is net een mens met jou spesifieke handvorm. Die lengte van jou vingers, die beentjies, die ligamente en spiere binne in jou hande, die vel om jou hande, die vorming van jou naels. En ek wil jou sommer nooi om op hierdie oomblik na jou hande te kyk. Kyk 'n bietjie hoe uniek is hulle. Wat hulle al alles vir jou gedoen het, waar hulle oral was. Of wat jy sou doen sonder hulle. Maar hande het ook soveel meer as net 'n fisiologiese funksie. Jou hande kan mense aanraak. Ja, jy, hulle is geskep en geplaas op plekke waar net hulle 'n verskil kan maak. Op hulle unieke en spesiale manier kan hulle aanraak of afkraak. Hulle kan seer of heel maak, gee of neem, versorg of verbreek. Hulle kan seën of ander laat ween. Hulle kan alles vir hulle self vat of diensbaar ander se voete was. Jesus se hande het kinders op sy skoot getel, siek mense gesond gemaak, gevallenes opgehelp, mense uit die dood opgelig, Petrus se afgekapte oor weer aangesit. Met sy hande het hy sy disippels se voete gewas, brood en wyn uitgedeel en uiteindelik toegelaat dat hulle met spykers aan 'n kruis vasgespijker word, sodat hy ons vir altyd kon seën. Vandag vou hierdie selfde Jesus se hande elke oomblik van elke dag liefdevol, beskermend onder jou, seëngewend bo jou, koesterend om jou. Maar Jesus se hande stuur jou ook. Hulle stuur jou met jou unieke hande om daar in jou spesifieke wêreld vrede te gaan gee, ander met liefde te omarm, aan honger mense 'n stuk brood te gee, in 'n donker wêreld lig te bring. Ja, hy stuur jou om met jou unieke hande, hart, talent en persoonlikheid lig te gaan aangee in 'n donker wêreld. Kom ons bid hieroor. Here, ek kyk vandag sommer net weer na my hande asof ek hulle vir die eerste keer raak sien. Dink sommer net terug aan die dag toe my ma die pasgebore handjies in haar hande geneem het. Hoe my geliefde se hande voel. Hoe my kinders, kleinkinders se vingertjies moontlik eendag om hulle gaan sluit. En ek dink ook hoe daardie klein handjies die wêreld eendag gaan lei. O Here, lê vandag weer u deurboorde liefdevolle hande op my, sodat ek u by my sal voel, sal gaan en ander u liefde sal laat voel met my hande. Amen.